Geliefdes, ons is steeds besig met ons preekreeks, Hemelse Dialoog, omdat ons praat oor die gebed wat ons lees in Matteus. So daarvoor lees ons eerst in Matteus, ons lees Matteus 6 vers 9 tot vers 13, en dan daarna, wanneer ons dit klaar gelees het, bly ons in die Nuwe Testament, ons gaan nie weer Ou Testament doen nie. Nuwe Testament vandag, Jakobus 4 vers 1 tot 10, maar ons fokusvers dan vers 7 sal wees. Maar ons begin deur eers saam te lees Matteus 6. So elkeen van ons weet nou al, ons is nou besig met 'n reeks rondom die Onse Vader, en laasweek het ek foutieflik gesê dat ons by die laaste een is vandag, maar inderwaarheid is ons volgende week by die laaste een, want 'n mens mag nie die amen vergeet nie. So vandag is ons by die laaste bede, die 6ste bede in die Onse Vader, en ons lees daarvan in Matteus 6. Christus sê self, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Net tot daar. So die is die 83 vertaling van die teks. As jy die 2020 vertaling voor julle het, sal julle sien, hy gaan aan en hy sê, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Ons sal volgende week daaroor uitbrei. Die ander teks wat ons lees in Jakobus 4 vers 1 tot vers 10. Ons fokusvers in Jakobus is vers 7. Waar kom die stryd vandaan? Waar kom die rusie onder julle vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne in julle woed nie? Julle wil dinge hê, maar kry dit nie en wil dan moord pleeg. Julle is jaloers op 'n ander man se goed en kan dit nie in die hande kry nie, en dan maak julle rusie en beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie. As julle bid, ontvang julle nie omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Of dink julle dat die skrif sonder rede sê dat God die gees wat hy in ons laat woon, heeltemal vir homself wil hê? Maar die genade wat hy gee, is nog groter. Daarom sê hy, God weerstaan hoogmoediges, maar aan nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, staan die duiwel teen, en hy sal van julle af wegvlug. Nader tot God, en hy sal tot julle nader. Was julle hande sondaars, en reinig julle harte, eigelaars. Bekla julle ellende, treur en huil. Laat julle vrolikheid in rou verander en julle blydskap in droefheid. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here, en hy sal julle verhoog. Ons fokusvers in Jakobus 4 is vers 7. Onderwerp julle dan aan God, staan die duiwel te, en hy sal van julle af wegvlug. In Matteus 6 vers 13 is ons fokusvers dan nou vers 13, en laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Ons lees ook soos ouer gewoonte die Heidelbergse Katekismes. Ons lees saam Sondag 52, vraag en antwoord 127. Wat is die 6ste bede? En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dit is, ons is in onsself so swak, dat ons nie een oomblik staande kan bly nie. Daarby hou ons doodsvyand, die duiwel, die wêreld en ons eie sondige natuur, nie op om ons aan te val nie. Wil u ons tog deur die krag van die Heilige Gees staande hou en versterk, sodat ons teen hulle staande kan bly, totdat ons eintlik die oorwinning volkome behaal. Ons tema van vanoggend, God sal Satan laat wegvlug. Onderwerp jou daarom aan die Here. Steeds deel van die preekreeks, Hemelse Dialoog. Geliefdes,
Ons almal het al gehoor eers dat iemand sê, sit, ek maak tee, laat ek jou vertel. Ons het al almal gehoor iemand sê, ek is nou nie een verskinder, maar jy moet gou hier hoor. Ons almal het al gehoor dat daar word gepraat buitekant, buite vergaderings, buite gesprekke wat veronderstel is om vertroulik te wees, en dan binnekort sê iemand, het jy gehoor? Miskien het ons al gehoor van iemand wat onregmatige en onregverdige winsbejaag gehad het. Iemand wat sê, hierdie mense is mos ryk, ons kan die pryse bietjie laai. Daai bouer, hy sit 'n bietjie geld by. Ons doen ander mense in. Het ons al van so iets gehoor? Miskien het ons al gehoor van iemand wat sê, ek is in 'n finansiële knyp. Kom ons gaan dobbel. Kom ons gaan na die dobbelhuis toe en ons gaan spandeer net R5. Dan kort voor land word R5 R50 en R50 R5000 en dan het hy al sy geld uitgedobbel. Wat van gesag? Nee, ek kry nie wat ek wil hê nie, so ek sal net doen wat ek wil. Ons het nou ook daarvan gelees in die teks. Wanneer die gesag wat orde behoort te bring, nie meer toegepas word. Maar wat van as ons hoor van iemand wat jaloers is of begeer? Of ons hoor iemand sukkel met 'n seksuele sonde, of ons hoor iemand sukkel met pornografie. Net nie dit nie. Maar ons vergeet dat ons het vroeër die week ook lekker saam gepraat toe ons geskinder het van iemand. Vandag vra ons in ons bede, lei ons nie in die versoeking nie. Selfs daar wanneer ons in 'n krisissituasie is en ons dink, hoe moet ek nou hier uitkom? Kom ons vertel 'n leuen. Dis nie my skuld nie, dis daai persoon se skuld. Want ek wil myself red uit die penarie uit waarin ek is. So, om te sukkel met versoeking, rondom verslawing, rondom dobbelary, rondom skinder, die een is nie minder erger as die ander een nie. Ons kry nie so iets soos 'n klein sonde teenoor 'n groot sonde nie. Ons praat, hou in gedagte in die konteks, ons praat nie nou van die direkte sonde deur die Heilige Gees. Dis 'n hele ander saak. Hierdie is vrae wat baie keer by ons opkom. Wat doen ons in versoeking? Wat moet ons doen wanneer iemand na jou toe kom en sê, kom hoor gou hier. Ek wil jou iets vertel. Het jy gehoor? Ons lewe in 'n wêreld waar ons die heeltyd gekonfronteer word met 'n vyand. Die duiwel, Satan. Hy probeer ons natuur misbruik wat deur die sondeval geskend is. Daar waar ons in 'n perfekte verhouding tot God moet lewe, kom hy en hy probeer alles in sy vermoë om ons verder weg van God te neem. Uiteindelik tot die mens se ondergang. Elkeen van ons het verskillende versoekings. Ons het maar enkele genoem. Vir kinders by die skool, dalk om net 'n bietjie af te kyk. Ek het nie geleer vir my toets nie. Hoe ook al dit sy. Ons moet onthou dat ons nie uit ons eie krag hierdie versoeking kan teenstaan nie. Maar slegs deur die genade en die mag van die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons moet onthou dat hy is die een wat ons die krag gee om dit teen te staan. Laat kom ons nie in die versoeking nie. Kan ons verseker weet dat die Here ons ook sal help. Maar natuurlik gaan ons in afhanklikheid tot hom moet lewe. So kom ons ontdek dit saam aan die hand van Jakobus 4. Jakobus sê en hy begin en hy sê onderwerp julleself aan die Here, aan God. Hierdie is 'n imperatiewe bevel.
So dis iets wat ons as mense moet doen. Ek en jy moet dit doen. Ons moet onsself onderwerp aan die Here. Hierdie is 'n imperatiewe bevel wat nie net 'n gedagte is wat ons miskien kan doen nie, maar dis iets wat ons moet doen. En dit is 'n noodsaaklike beginpunt. 'n Beginpunt van elke werklike geestelike groei en geestelike oorwinning wat daar behoort te wees. Versoeking kan ons nie altyd sien nie. Ons kan nie sê daar lê 'n pakkie versoeking nie. Versoeking is baie keer 'n abstrakte ding, soos skinder. Jy kan dit praat, maar jy kan nie sê daar lê 'n hoopie vir skinder nie. O wee. Dis abstrak. Dis geestelik van aard amper. Wat beteken dat ons moet onsself onderwerp aan iemand wat dit kan teenstaan. En wie is die iemand? Dit is God. Onderwerp. So wat beteken onderwerp? Dit beteken dat ons onsself heeltemal, geheel en al, elke deel van ons lewe, elke deel van ons liggaam, onderhewe aan God se voorskrifte moet stel. Ons moet nie self bevrydend probeer optree nie, maar ons moet laat God ons lei. Want ons getuig ook dat ons kan nie ons eie redding bewerk nie. Ons redding is nie van ons afhanklik nie. Maar ons redding kom van God af. En heel toevallig skryf Jakobus dan nou, ons moet onsself onderwerp aan hom. Die een wat ons redding en ons saligheid bewerk. Kom ons staan vir 'n oomblik stil by wat dit beteken. Wanneer ons kyk na die oorspronklike Griekse vertaling, en as ons 'n woordeboek in ons boekrak het en ons maak oop, sal ons sien die akademici, soos byvoorbeeld Louwenida sal sê, om jouself onder die gesag van iemand anders te stel vrywilliglik, om gehoorsaam te wees aan hulle wil. Ek onderwerp myself onder God en sy wil. So dan sê ons nie, ek onderwerp myself aan God se wil, maar hoor gou hierso. Ons kan nie al twee kante doen nie. Wanneer ons sê ons onderwerp onsself onder God se wil, moet dit in die totaliteit wees van ons hele lewe. Dit word dikwels gebruik in die konteks rondom onderdanigheid teenoor 'n hoër gesag, teenoor jou skepper, jou maker. Met ander woorde, ons stel onsself onder die gesag van die een wat ons maak, die een wat ons ken, die een wat ons lei, die een wat ons red. Met ander woorde, as ons nou dink aan versoekings. 'n Versoeking, ons praat nou van skinder, maar daar's soveel ander versoekings, soos losbandigheid. Voordat ek ingee daartoe, moet ek myself onderwerp aan God se wil. Wat is God se wil daar rondom? God sê ook herhaaldelik deur die Heilige Gees in die skrywe van die Nuwe Testament briewe, hê een vrou. Mans, hê net een vrou. Vrouens, wees onderdanig teenoor julle mans. Dis God se wil dat daar nie losbandigheid moet plaasvind nie. So ons moet onsself onderwerp aan God se wil. Dink maar ook vir 'n oomblik aan hierdie situasie waarvan ons herhaaldelik gepraat het. Die geskinder. Ons almal was al daar. Op een of ander tyd, dalk vroeër hierdie week, laasweek, dalk ergens in die maand. Wat doen ons in so 'n situasie? Want in so 'n situasie is dit baie maklik om petrol op mekaar se vuur te gooi. Ons kom in die versoeking wanneer ek iets sê, en dan gooi ek petrol deur iemand anders wat iets byvoeg. Ja, maar ek hou ook nie van dit. Of ja, het jy ook gesien? Herhaaldelik kom die versoeking oor ons pad. En wanneer ons onsself onderwerp aan God se wil, sal ons in daai oomblik sê, maar kom ons praat nie nou hieroor nie. Is hierdie opbouend tot God se koninkryk? Geliefdes, en ongelukkig is elkeen van ons skuldig aan dit. Wanneer laas het ons gesê, ek wil nie deel wees van die gesprek nie. Dit is nie opbouend nie. Wanneer ons rondloop met haat en woede en kwaad en opgeboude aggressie, dan is dit makliker om petrol op iemand se vuur te gooi. En dan onderwerp ons onsself nie meer
aan God nie. Ons moet nie staat maak op ons eie menslike vermoë in so 'n situasie nie, maar wel op God se. Want die skrif wys vir ons iets heeltemal anders. As ons sukkel met die hele kwessie rondom vergifnis, moet ons ook na laasweek se preek gaan kyk. Want dit sal ons ook help wanneer ons in situasies is waar daar onderlingse kwaadstokery is, skinder ensovoort. Christus het aan die kruis gesterf vir my en jou. Nie sodat ons kan skinder of losbandig lewe of verslaaf wees aan dobbelary of verslaaf wees aan pornografie of enige ander versoeking wat daar ook al mag wees nie. Selfs steel. Hy het gekom sodat ons vry kan wees van dit alles af, sodat ons kan lewe in 'n nuwe identiteit as sy kind. Ons moet onsself onderwerp aan God. Dit beteken dat ons innerlike ingesteldheid elke dag moet heroorweeg. Met watse ingesteldheid doen ek nou wat ek nou doen? Doen ek dit uit wraak uit woede, uit jaloesie uit? Is ek jaloers omdat iemand 'n bevordering gekry het by die werk en ek nie, nou minag ek daai persoon se gesag? Is ek jaloers omdat iemand anders 'n meevallertjie gekry het en ek nie? Dan kom ek in die versoeking en dan begin ek daai persoon anderster behandel. Versoeking is nie net die bose soos in die sin van, het jy gesien, hulle het egbreek gepleeg. Dit is ook goeders wat ons sien as alledaags. En dis mos oukei. Ons sien dat wanneer ons onsself onderwerp aan God, beteken dit is nie 'n teken van swakheid nie. Dis juist die teendeel. Dis 'n teken van geestelike groei. Dis 'n teken van geestelike volwassenheid. Ons is onderdanig en ons onderwerp onsself aan God se perfekte wil. Ook iets wat ons vroeër gehoor het in die reeks rondom die gebed. In hierdie wêreld gaan ons herhaaldelik sien hoe mense kwaad stook en kwaad praat en allerlei dinge verslaaf wees. Maar God leer ons anders. En wanneer ons besef dat ons onsself moet onderwerp aan God se wil en dit doen, dan sit ons spreekwoordelik 'n ander bril op wanneer ons kyk na die wêreld om ons. Dan weet ons ook hoe om met mense om te gaan wat wel in hierdie versoekings is. Wel ingee onder die versoekings, die verslawings, die seer. En dit alleenlik is 'n geskenk wat die Heilige Gees vir ons gee, sodat ons ook die mense kan sien in die lig wat God Christus hulle sien. So ons het nou gehoor, Jakobus sê ons moet onsself onderwerp. Wat is die volgende ding wat gebeur? Wanneer ons onsself onderwerp, staan die duiwel teen. Jakobus 4 vers 7 sê dit vir ons. Hierdie woorde is 'n duidelike opdrag wat ook voortvloei uit dit wat God doen. Wat God doen, kom ons nou by. Maar hierdie is 'n opdrag wat sê, weerstaan die duiwel. Wat beteken weerstaan? As ons nou moet dink aan wat beteken weerstaan. Weerstaan beteken ek vat standpunt in en ek sê nee. Baie van ons kan dit baie goed doen, wanneer dit kom by baie onnodige sake. Maar as dit kom by God en sy wil, dan is ons maar meer lags daaroor. Kyk maar net die wêreld en die samelewing waarbinne ons leef. Weerstaan die duiwel. So wanneer daardie versoeking kom, is dit van kardinale belang dat ons nie ingee nie. Ons moet nie toelaat dat daar een woord gespreek word, sodat daar geleentheid is dat petrol gegooi word en 'n vuurtjie gegooi word en dan is daar 'n hele veld brand. Weerstaan. En Jakobus se skrywers sou gehoor het, wanneer hulle lees die woord weerstaan, sou hulle in gedagte gehad het, 'n soldaat, wat die vyand teenstaan. Skild en spies, gewapen. Helm op.
Hy weerstaan die vyand om in te kom na sy huis toe, sy tuiste, sy koninkryk, waar ook al. Die soldate sal alles in hulle vermoë doen. Hulle sal alles weer teenstaan en weerstaan, dat dit nie inkom tot binne nie. En so moet ons ook na ons harte kyk. Ons moet die duiwel teenstaan, sodat ons uiteindelik ook ons harte beskerm. Wanneer ons dink aan die lysie wat ons nou genoem het, kom ons gebruik die voorbeeld van winsbejaag. Ons wil nog meer en meer hê. Het jy alself of het jy al gehoor van iemand wat bedrog gepleeg het? Elkeen van ons kan sê ja, want ons lees dit basies daagliks in die nuus. Mense wat hulle self wil voorstel, hulle self eerste wil stel, in plaas van die samelewing en gemeenskap waarbinne hulle lewe. Hierdie versoeking dui op 'n diepgaande wortel in daardie mense se harte ook. Dat hulle veel eerder in die wêreld sal wees en van die wêreld as ons, soos Christene, wat sê ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. Wanneer ons ingee vir versoekings, begin ons ook God se naam lasterlik gebruik. Want ons sê ons is Christene, maar ons gee net links, regs en senter in vir versoekings. Die skrif leer ons dat die duiwel ken ook die skrif. Ons sien dit ook in die woestyn toe Christus versoek is. Christus het herhaaldelik hom teengestaan. Hoe het hy dit gedoen? Hy het die skrif geken en uit die skrif uit het hy die duiwel teengestaan. So, wat beteken dit vir ons? Hoe moet ons maak? Ons moet ook die skrif leer ken, sodat ons die duiwel kan teenstaan. Dan sal ons weet, wanneer daardie versoeking kom, van daai is 'n pragtige meisie wat daar loop. Dan kan ons sê, maar die Christus sê, jy het jou vrou, bly by haar. Jy is getroud, jy is by haar. Selfs geld natuurlik vir vrouens. Die Bybel is baie duidelik oor baie dinge, insluitend dat ons in 'n geestelike worstelstryd is. Geestelike oorlog. Nee, dominee, maar ons is doppers, ons glo nie in geestelike oorlogvoering nie. Maar die hele skrif is vol daarvan. Geestelike oorlogvoering. Hoekom anderster het ons 'n wapenuitrusting gekry? Hoekom anderster sing ons, soek in God jou krag? Hoekom anderster sê Christus self, bewaar jou hart? Spreuke getuig ook daarvan. Ons het optree soos wat Christus ook opgetree het in die woestyn en die versoeking daar. Deur ons Bybelkennis te gebruik, dit toe te pas, die versoeking te teenstaan, die duiwel te weerstaan. Vind in God jou sterkte en kry by hom jou krag. Geliefdes, maar ons mag nooit die drie-eenheid se rol vergeet in versoeking nie. Die volle werking van die drie-eenheid sien ons in die oomblik ook waar ons in versoeking verkeer. In die sin van, die Vader is die een wat soewerein is, waaronder ons onsself moet onderwerp. Wat beteken soewerein? Soewerein beteken, dit is die hoogste gesag, bo enige aardse, enige gesag, wat enigstens in die heelal mag wees. As ons ook maar net dink aan iemand wat iemand in die wêreld, dink aan 'n koninklike, hulle is die soewereine koning oor die land. So God is die soewereine een, bo alle mag en alle gesag wat daar is. En daarom kan ons onsself onder hom onderwerp. Die Vader, hy is soewerein, alwetend, alomteenwoordig. Hy weet wat is die intensie wat ander mense ook gebruik wanneer hulle vir jou sê, het jy gehoor. Terwyl ons dit in gedagte hou, moet ons ook in gedagte hou wat Christus se rol is in dit. Christus is die volmaakte voorbeeld van iemand wat homself onderwerp het aan die wil van God. Dink maar aan die tuin.
van Getsemane, waar hy gestaan het en sy eie begeertes op die prys gestel het, soveel so dat dit gelei het tot sy eie dood, die kruisiging. Sy lyding en sy swaar kry, sy marteling, is die ware oorwinning wat uiteindelik bereik is vir my en jou, sodat ons doelgerig die duiwel kan teenstaan, en die wete dat Christus die offer was, volmaak aan die kruis, vir my en jou. Die oorwinning is behaal oor versoeking. Ja, soms val 'n mens, maar ons gaan soek nie doelgerig daarvoor nie. Dit gebeur. Natuurlik laastens die Heilige Gees, beslis nie laaste maar die minste nie. Hy is die heel begin van dit alles. Die Heilige Gees lei ons, dryf ons, herinner ons om onderdanig te wees. Die Heilige Gees sê ook vir ons wanneer daar die versoeking kom, wat nou gebeur is verkeerd. Die Heilige Gees bemagtig ons ook om te sê nee. As ons 'n voorbeeld gebruik, wanneer iemand om 'n braaivleisvuur staan en sê, maar ek is nie rassisties nie, maar hoor nou wat gebeur het hierdie week. Net daar gee die Heilige Gees vir ons die krag om te sê, maar ek gaan nie verder in hierdie gesprek wees nie. Ek gaan wegstap. Want ons natuurlik gaan ons daar staan met 'n kannetjie petrol reg om op die vuur te gooi. Die Heilige Gees se teenwoordigheid in ons lewe lei ons ook om te kan teenstaan, weerstaan en onderwerp onsself aan God. Wanneer ons bid, lei ons nie in die versoeking nie, bid ons in afhanklikheid tot God en vra dat hy ons daadwerklik lei. Lei in die rigting van sy perfekte wil rondom die versoeking. Ons het enkele voorbeelde van versoeking genoem, maar daar's 'n hele reeks ander. Ons gaan die hele dag besig wees as ons 'n lys moet saamstel. Maar wanneer ons sê lei ons nie in die versoeking nie, sê ons dat ons is swak, sondige mense. Ons kan nie alleen nie. Ons het U leiding as 'n soewereine koning nodig. Ons het die offer wat Christus gemaak het aan die kruis nodig. Ons het daadwerklik die Heilige Gees nodig om ons te herinner aan ons Bybelkennis sodat ons kan teenstaan en weerstaan. Wanneer jy voel dat versoeking in jou lewe inkom, op daardie dadelike oomblik bid. Bid en wees in afhanklikheid tot God. Nader tot God. En hy sal tot jou nader. Ons lees dit ook in 2 Kronieke 14 vers 5 wat sê bly by die Here en hy sal by jou bly. Maar verlaat die Here en hy sal jou verlaat. So bly by die Here selfs in jou tye van versoeking. Hardloop met alle intensies net na die Here toe. In elke versoeking en elke beproewing. En wanneer daar die versoeking kom, vra jouself af, hoe gaan hierdie my baat? Hoe gaan dit baat met ewigheidsperspektief? Dra hierdie by tot my saligheid? Vat dit weg van my verhouding met die Here? Bou dit op. Laat ons dan in ons daaglikse lewe altyd daaraan dink wanneer ons onsself aan God onderwerp. Hy sal ons beskerm en ons versterk. Want wanneer ons onsself onderwerp aan die Here, die duiwel teenstaan, dan sal hy ook vlug. En dit is wat die Here doen. Die Here laat die duiwel ook vlug. Nadat die duiwel vir Christus versoek het in die woestyn, en Christus ons die duiwel teengestaan het, wat het gebeur? Hy het hom gelos. Dit beteken nie dat hy gaan jou vir altyd los nie. Hy gaan weer terugkom met nog versoekings. Want dit gebeur op ons pad van ons geestelike groei.
tot geestelike volwassenheid. Bid vir die krag van die Heilige Gees om ons te lei in ons versoeking. Bid vir die krag van die Heilige Gees om ons kort te herinner, om onsself te onderwerp aan die Here. Geliefdes, onderwerp julle en ek myself ook aan die Here. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Amen.